Daar is dinge wat vir die mens onmoontlik is, maar dit beteken nie dat dit vir God onmoontlik is nie. Daarop sê die Here vir Esegiel, en hy sê vir my, en hy sê vir elke ander prediker wat hy roep, om sy woord aan sy volk te bring. Daarop sê die Here, profeteer oor hierdie bene, en sê vir hulle dorbene, hoor die woord van die Here. Die Here, Here, die almagtige God, wat hemel en aarde deur sy woord geskape het, deur daardie selfde woord begin die Here met die herlewing van sy dooie volk. Ons bid saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dat U ons hier by mekaar gebring het vandag, dat U vriendelike aangesig oor ons skyn, dat ons die verlossingswoord mag hoor, dat U 'n God is wat verlos en dat U ons uit die slawehuis van Egipteland verlos het. Dit vra van ons lof en aanbidding en dankbaarheid en blydskap. En waar hierdie dinge nie vanself by ons kom nie, bid ons Hemelse Vader dat die Gees van ons Here Jesus Christus dit by ons sal verwek. Hy wat aan die regterhand van U troon staan en hy wat vir ons intree in ons swakheid. Hy wat sy Gees oor hierdie aarde gestuur het en oral vandag daarby is waar sy naam aangeroep word in gees en waarheid. Ons bid dat daardie selfde Gees ons ook nou sal lei, want wanneer daar gepreek moet word en wanneer hierdie woord uitgelê moet word, dan wil ons saam met die apostel Paulus uitroep, wie is tot hierdie dinge bekwaam? Maar dit net deur die genade wat ons het, die genade wat ons het in die Here Jesus Christus, hy wat dinge verander, hy wat deur sy woord en deur sy Gees mense verander, en hy wat die onbekwames bekwaam maak, dat daar vandag predikers sal wees om hierdie woord uit te dra die wêreld oor. En ons dankie by voorbaat daarvoor. Dankie dat U woord sal uitgaan in hierdie wêreld en dankie dat dit nie leeg na U toe sal terugkeer nie, maar vrug sal dra. Dat dit sal wees soos ons ook hier gesing het, dat dit lewe uit die dood sal gebied. Maak dit dan nou stil in ons harte. Daar is soveel van die wêreld wat ons met ons hier ingebring het. Dit wat vanoggend gebeur het, dit wat gister gebeur het, dit wat ons vandag nog wil doen. Ons bid dat U dit stil sal maak in ons harte. En dat hierdie woord tot ons sal spreek. En dat dit sal tot die gemeente sal kom en die gelowiges van alle tye, en dat dit nie die woorde van mense sal wees nie, maar die woorde van die almagtige God wat hemel en aarde geskape het en deur sy Seun verlossing geskenk het, bo alle verwagting in. Amen. Ons skriflesing kom uit die Ou Testament en ons lees uit die profesie van Esegiel, die 37ste hoofstuk. Esegiel het die ballingskap beleef, hy was teenwoordig in Babylon, hy het eerstehands gesien wat daar aan die gang was, nadat die volk uit die beloofde land geruk was en daar in Babylon daar neergesit is. En ons lees dan in hoofstuk 37 die eerste vers. Die profeet sê, die hand van die Here was op my. En hy het my uitgebring deur die gees van die Here en my neergesit in die laagte. En dit was vol bene. En hy het my by hulle laat verbygaan na alle kante toe en kyk, daar het 'n groot menigte oor die laagte gelê en kyk, hulle was baie dor. Toe sê hy vir my, mensekind, kan hierdie bene lewendig word? En ek antwoord, Here, Here, U weet dit. En daarop sê hy vir my, profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle, dor bene, hoor die woord van die Here. So spreek die Here, Here, tot hierdie bene, kyk, ek bring gees in julle in, sodat julle lewendig kan word. En ek sal seënings op julle lê en vlees oor julle laat opkom en 'n vel oor julle trek en gees in julle gee, sodat julle lewendig kan word en julle sal weet dat ek die Here is. Toe het ek geprofeteer soos hy my beveel het, en sodra ek geprofeteer het, was daar 'n geruis en kyk, 'n beroering. En die bene het nader gekom, elke been na sy been. Toe kyk ek en daar was seënings op hulle, en daar het vlees opgekom en 'n vel is oor hulle getrek, maar daar was geen gees in hulle nie. Daarop sê hy vir my, profeteer tot die gees, profeteer mensekind, en sê aan die gees, so spreek die Here, Here, kom aan uit vier windstreke, o gees, en blaas in hierdie dooies, dat hulle lewendig kan word. En ek het geprofeteer soos hy my beveel het. Toe het die gees in hulle gekom, en hulle het lewendig geword, en op hulle voete gaan staan, 'n ontsaglike groot leer. Toe sê hy vir my, mensekind, hierdie bene is die hele huis van Israel. Kyk, hulle sê, ons bene is verdor en ons verwagting is verlore. Dit is klaar met ons. Daarom profeteer en sê aan hulle, so spreek die Here, Here, kyk, ek sal julle grafte oopmaak en julle uit julle grafte laat opkom, o my volk, en ek sal julle bring in die land van Israel. En julle sal weet dat ek die Here is, as ek julle grafte oopmaak en julle uit julle grafte laat opkom, o my volk. En ek sal my gees in julle gee, dat julle lewendig kan word. En ek sal julle vestig in julle land, en julle sal weet dat ek die Here dit gespreek en gedoen het, spreek die Here. Dit is die woord van die Here, en ons lees tot sover daaruit. Ons vestig die aandag op die derde vers. Mensekind, kan hierdie bene lewendig word? Nou geliefdes, die benere wat Esegiel sien, is die bene van die volk Israel in ballingskap. Hulle lê op die laagte, daar langs die walle van die Kebar rivier by Babylon. Hulle is weggevoer. Hulle is leierloos. Jerusalem is verlore. Die tempel is slegs 'n herinnering. Alles is verby. Die Here se verbondsvolk was destyds uit die slawehuis van Egipteland bevry, maar nou is hulle in die huis van Babylon en hulle is weer eens slawe. En in die oë van die Here se profeet is hulle toestand veel erger as net slawerny, want hulle leef nie meer nie. Hulle leef lankal nie meer nie. Die hele laagte, net waar jy kyk, is net doodsbenere. Dowwe doodsbenere. Die vleis en die senings lankal reeds deur roofdiere afgevreet. Hulle is lank reeds deur die woestynson bleek gebrand, droë, leë, murglose bene, duibene, ribbebene, rugwervels. Die laagte daar langs die Kebar rivier lyk soos 'n ou slagveld. Die magte uit die poorte van die hel was op hulle losgelaat en die verbondsvolk is in hulle duisendtalle neergewerp. Die hand van die Here is op sy profeet en die lei Esegiel daar tussen die benere deur. Hy moet die volle omvang van die slagting sien. Net soos die Here hom daar in Esegiel 3 daar tussen die ballinggemeenskap laat sit het, hom daar tussen die mense langs die Kebar rivier laat sit het, vir 'n week lank laat sit het. En dan lees ons daar in Esegiel 3 dat Esegiel verstom was oor die ellende wat hy daar gesien het. Hy het geen woorde gehad nie. En nou hier is dit nog erger. Dis dieselfde mense, maar nou is hulle net grys laggende skedels, half begrawe in die woestynsand. Geliefdes, medegelowiges, kan hierdie bene weer lewendig word? Menslik gesproke moet ons sê genade nee. En as ons nog verder daaroor wonder, want ons lees die evangelies, dan mag ons ook vra, maar waar is die Here se genade dan? Was daar dan geen genade by die Here nie? Wel, daar was darm nog beendere. Dit moet ons sê. God het nie toegelaat dat hierdie bene veras was nie. God het nie toegelaat dat hierdie bene tot kalk verbrand was nie, soos met die koning van Edom gebeur het in Amos se tyd. Sy beenere was tot kalk verbrand, verskriklik. Nee, die potensiaal, die moontlikheid van 'n liggaam, dit was daarom nog daar. Maar kan hierdie bene lewendig word? Esegiel, kan daar weer mense hieruit tevoorskyn kom? Kan hierdie mense weer gebore word as dit alles wat oorgebly het? Onder die hand van die Here kan die profeet nie anders nie, hy moet sê: Here van die leerskare, Almagtige, ek is wat ek is, U weet dit. Daar is dinge wat vir die mens onmoontlik is, maar dit beteken nie dat dit vir God onmoontlik is nie. Daarop sê die Here vir Esegiel, en hy sê vir my, en hy sê vir elke ander prediker wat hy roep, om sy woord aan sy volk te bring. Daarop sê die Here, profeteer oor hierdie bene, en sê vir hulle, dorbene, hoor die woord van die Here. Die Here, Here, die almagtige God, wat hemel en aarde deur sy woord geskape het, deur daardie selfde woord begin die Here met die herlewing van sy dooie volk. Dieselfde woord wat lewend en kragtig is en skerper is as enige tweesnydende swaard, wat deur kan dring tot die skeiding van siel en gees, van gewrigte en murg. Daardie selfde woord kan ook weer murg in dorbene sit en senings op hulle lê en vlees oor hulle laat opkom en 'n vel oor hulle trek en gees in hulle gee. En daarvoor gebruik hy mense, geroepe profete, apostels, predikers. Manne wat die hand van die Here op hulle voel, want die profesie van Amos sê immers dat die Here doen niks tensy hy sy raadsbesluit aan sy knegte, sy profete geopenbaar het nie. Profeteer oor hierdie bene. En ons lees, toe het ek geprofeteer soos my beveel was. Ag, genadige God, as jy maar in hierdie tyd en in hierdie land, onder hierdie volk, as jy maar wil gee manne wat u woord sal bring soos u dit beveel het. Nie 'n mensewoord om die gehoor te streel nie. Nie woorde wat goed mag klink vir die koning, soos in die profeet Micha se tyd, toe hy deur koning Agab so verwag was nie. Nie mensewoorde wat by die akte van menseregte pas nie. Nie mensewoorde wat by hierdie of daardie politieke oortuiging sal pas nie, maar die Here se woord alleen soos hy dit beveel het. En hy beveel nie dat daardie volk as dames en here aangespreek word nie. Nie dames en here en vermaande gaste nie. Nee, hy beveel sy profeet dat daardie volk aangespreek moet word soos hulle is, dor bene. Dor bene, hoor die woord van die Here. En sodra geprofeteer het, was daar 'n geruis. En kyk, 'n beroering. Die Here se woord bring die volk in beroering, soos Elia destyds tydens koning Agab se tyd 'n beroerder onder Israel was, so word Esegiel baie jare later ook 'n beroerder. Dor bene kom in beroering. En in vers 11 lees ons dat daardie dor bene aan die praat gegaan het. Dor bene kom eerstens in beroering deur te praat. Wanneer die profeet se stem oor daardie dor bene weer galm, dan word daardie stem vanuit die laagte beantwoord. En kyk, hulle sê, ons bene is verdor en ons verwagting is verlore. Dis klaar met ons. Kyk, hulle sê, los ons uit, Esegiel. Los ons uit, Dominee. Kan jy nie sien, ons is lankal reeds dood nie? Ons bene is verdor. Ons verwag niks meer nie. Ja, miskien met die wederkoms sal daar weer iets gebeur, maar nou moet ons liefs gelos word. Dis klaar met ons. Dis klaar met Israel. Dis klaar met die kerke van die gereformeerde belydenis in Suid-Afrika, want kyk die kwynende kindergetalle. Die getroudes het lankal opgegee om kinders te hê. Want hoe kan 'n mens nog in hierdie land nog kinders hê? Nou is nie meer mans wat bereid is om as amptdraers te dien nie. Kyk die kwynende gemeentes Esegiel, en ons wag nou net dat die laaste klompie getroue oues begrawe word en dan sluit ons die deure. Ons het miskien nog 'n klompie dekades gelede 'n verwagting gehad, maar daai verwagting is nou verlore. Toe was daar nog hoop vir Christelike onderwys. Toe was daar nog 'n regering wat pornografie en godslastering en sabbatsontheiliging bestry het, maar nou is daai verwagting verlore. Nou geliefdes, ons weet nie hoe lank Esegiel op daardie laagte geprofeteer het nie. Ons skrifgedeelte sê dit nie. Maar wat ons wel sien is dat die Here hierdie dor bene met verdrag weer aan mekaar voeg, trapsgewys, dan die senings, dan die vlees, dan die vel. En uiteindelik is daar 'n hele gemeente van liggame, maar daar was geen gees in hulle nie. Hulle kom kerk toe, hulle hoor die woord, hulle ontvang die sakramente, hulle gee miskien hulle kerklike bydraes, maar verder is hulle geesloos. Hulle het nie die tyd of die aptyd vir enige gemeentelike aksie nie. Hulle verlang nie na 'n tweede erediens nie. Hulle het geen behoefte aan Bybelstudie nie. Hulle dink nie dis die moeite werd om evangelisasie te doen nie. Hulle sleep hulle voete rondom die katekisering van die kinders. Hulle mond beweeg miskien as daar gesing word, maar partykeer ook nie eers dit nie. Maar geliefdes, laat ons nie hierdie verskynsel minag nie. Laat ons nie neersien op hierdie nuwe gemeente van Esegiel nie, hierdie gemeente van kadavers en zombies. Hier is die Here se genade reeds aan die werk. Want hier sien ons 'n situasie wat baie, baie beter is net as daardie dor bene wat die hele vlakte vol verstrooid gelê het. En daarom, Esegiel, profeteer maar weer. Daarop sê die Here vir my, profeteer tot die gees, profeteer mensekind, en sê aan die gees, so spreek die Here, Here, kom aan uit die vier windstreke oor gees en blaas in hierdie dooies, dat hulle lewendig kan word. Profeteer tot die gees wat uit die vier windstreke kom, die Hebreëse woord wat hier gebruik word, kan asem of wind of gees beteken. In Genesis 2 lees ons dat God met die skepping die mens asem gegee het. Maar hier in Esegiël 37 is daar meer as net 'n skepping ter sprake. Ons het hier te doen met 'n totale omvattende herskepping. 'n Herskepping wat deur Esegiël se woord ontsteek word. En wat deur niks anders as deur God se Heilige Gees aangevuur word nie. Hoe lank neem dit vir Esegiël se profesie om in vervulling te gaan? So kan ons vra, want God soek nie net hierdie benere aan mekaar nie, hy soek nie net 'n klomp liggame nie, hy soek nie net harte wat pomp nie, hy soek harte wat brandend is. Wat staan daar uiteindelik voor die Here en sy profeet? Ons het dit in vers 10 gelees, 'n ontsaglike groot leer. Paraat, opgelei, gepantser, elkeen self toegerus met die wapen van die Gees. Dis wat die Here wil hê. Hoe lank neem dit vir Esegiël se profesie om in vervulling te gaan? 1, 2, 3, 4, 500 jaar. Meer as 500 jaar later, een nag, vind ons 'n leermeester, 'n rabbi van Israel, in gesprek met die skrifgeleerde Nikodemus. En daardie gesprek gaan oor wedergeboorte. Die toegang tot God se koninkryk vereis wedergeboorte. En daardie wedergeboorte is die werk van God se Gees. Nie net 'n vleeslike wedergeboorte nie. Die Here sê uitdruklik, dit wat uit die vlees is, is gebore uit die vlees, maar dit wat uit die Gees gebore is, is Gees. En daardie Gees wat hierdie wedergeboorte teweegbring, is soos die wind. En die wind waai waar hy wil. En hy kom uit al vier windstreke. En jy hoor sy geluid, maar hy weet nie van waar hy kom nie, of waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. Kom, o Gees, en blaas in hierdie dooies dat hulle lewendig kan word. Nou broeders en susters, op grond van hierdie profesie en op grond van die feit dat die Here Jesus Christus die seëning van sy Gees vir sy volk verwerf het, het die Here hierdie profesie van Esegiël in vervulling laat gaan. Hy sê in Esegiël 36, hy doen dit nie om julle ontwil nie. O huis van Israel, nie om julle ontwil nie, maar ek doen dit ter wille van my heilige naam. Ter wille van sy heilige naam stort hy sy Gees meer as 500 jaar later uit, en 'n volk wat lank reeds mif van die dood geruik het, word lewendig. En daar kom uit die hemel 'n geluid soos 'n geweldige rukwind. So lees ons in Handelinge 2, en dit het die hele huis gevul waarin die eerste gemeente gesit het. En aan die einde van daardie dag was daar meer as 3000 gedoopte soldate wat die naam van die Here Jesus Christus bely het. En hulle het volhard in die leer van die apostels. En hulle het begin preek, en hulle het begin katekiseer, en hulle het op die eerste dag van die week by mekaar gekom, en hulle het dit bedags gedoen, en hulle het dit saans gedoen, en ons lees in die boek Handelinge dat hulle oggend- en aanddienste gehad het. Hulle het volhard in die gemeenskap, en hulle omgee vir mekaar was duidelik sigbaar. En die weduwees was besoek en versorg, en daar was omgesien na die armes onder hulle, en hulle het volhard in die breking van die brood, nie net met nagmaal nie, maar ook daarvoor en daarna was daar liefdesmaaltye. Hulle het volhard in die uitdra van die evangelie. Sien julle hulle ook nou daar voor u staan uit Esegiël uit, geliefdes, daardie ontsaglike groot leer. En ons, Esegiël en die ander predikers, wat van ons? Die hand van die Here is op ons. Die liefde van Christus dring ons, so skryf die apostel Paulus aan die Korintiërs. Ons wil ook niemand meer na die vlees ken nie, want as iemand in Christus is, dan is hy immers 'n nuwe skepsel en die ou dinge het verbygegaan. Die ou benere bestaan is verby, daardie kadaver zombie bestaan is verby. Dit het alles nuut geword. En dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus. En aan ons sy predikers die bediening van versoening gegee het. Kan hierdie beendere weer lewendig word? Here, Here, U weet dit. Amen. Kom laat ons dank. Ons genadige God en Hemelse Vader, soos U bevele uitgaan in hierdie wêreld en U gee aan die winde bevel en hulle gaan oor die skatkamers van die see en hulle bring die wolke bymekaar en hulle stort water oor hierdie aarde. So bid ons dat U ons in hierdie tyd en in hierdie land en hierdie omstandighede in genade sal aansien. Ons bid dat U die prediker sal gee wat hierdie woord aan U kinders sal bring. Swakke mense, ons weet dit. Mense wat self vol baie foute is. En ons weet ook hoe dikwels U deur die eeue heen met 'n kromstokke reguit hou geslaan het. Maar ons bid dat U daardie woord sal het lewe gee in hierdie gemeente, en al die ander gemeentes in hierdie dorp. Elke een wat die naam van ons Here Jesus Christus bely en wat vas staan in hierdie wêreld en wat huil oor die toestand van die volk. Dat daardie woord mag uitgaan en dat daar weer lewe mag kom. Dat daar 'n hoopvolle toekoms mag wees. Ons bid dat U sal wees met diegene wat nie meer in staat is om eredienste by te woon nie, maar tog smag daarna om gevoed te word. Ons bid dat U sal wees met hulle wat pyn ervaar in die aanvegtinge van die duiwel in die wêreld en ook hulle eie swakke vlees ervaar. Genadige God en Hemelse Vader, ons bid dit en soos ons sê, en soos ons gehoor het, nie om ons ontwil nie, maar om die naam van ons Here Jesus Christus ontwil, ons Verlosser. Amen.